Iemand het 'n lapop op die ashoop weggegooi. Die lapop was rebellies en moes verbrand word, maar kry toe net een kans om te kan heroorweeg. Here, ons is uitgeworpenes op hierdie aarde, maar U sê in U woord dat U ons nooit sal begewe of verlaat nie, tot aan die einde van die aarde toe nie. Ons kan so groot liefde, Here, nooit verstaan nie, as ons iets of iemand in ons lewens weggooi, en baie van ons doen dit sonder om te wik of te weeg, dan gee ons net niks verder om nie. Maar hier kom U, dieselfde geeste wie teen U rebelleer het, teen U gedraai het, U die rug gekeer het, en daarom dat U ons uitgewerp het, en ons in daai sonde van rebellie hier op aarde, wat volgens Genesis 3 vervloek is, hier in sonde gebore laat word, in vlees wat verderflik is en gehoorsaam aan die drange en die begeertes van Satan, heeltemal in stryd met die gees wat hunker en terugverlang na U toe, Here. Hier, Here, het ons ontvang wat ons wou gehad het en gou besef het dat dit leeg en sonder waarde is, dat al wat waarde het, die onsigbare ewige lewe in die koninkryk van U, ons allerhoogste God en Skepper is. Hier kom U en kom wandel saam met ons. U is so naby aan ons, U sê U weet as 'n enkele haar van ons hoof afval. Hoe is dit moontlik dat liefde so groot kan wees, dat U wie soveel beter en meer wonderlik, ver meer wonderlik as ons is, vir die een wie sy rug op U gedraai het, ons wie U weggegooi het, vir ons kan sê, ek het jou so lief, ek sal mens word en in jou plek kom sterwe. Ek sal saam jou deur hierdie lewenspad stap, en al kan ek nie ongeregtig wees en dit nou vir jou hemel op aarde maak nie, sal ek jou bewaar en jou bystaan teen alles wat teen jou aankom. Ek sal nooit 'n reël breek nie, want ek is volmaak, maar ek mag en ek kan en ek sal jou bystaan en jou lief hê, soos ek jou van die begin af lief gehad het. Want vir my is jy alles. Daarom het ek selfs in jou plek kom sterf. Ondenkbaar, onverstaanbaar. Ons klein mense verstand verstaan dit nie, Here. Die lapop op die ashoop weggegooi. Soms voel ons gedaan en stikkend en glad ook nie meer mooi nie, maar vir U is ons so kosbaar. U kom na die ashoop toe. U mag die reëls nie breek en ons sommer se muur van die ashoop af wegneem nie, maar hier sit U saam met ons tussen al die vrot van sonde. Al die leë bottels bier en die verlepte angelier, die gelapte binneband en die ou koerante, maar U verlaat ons nie, die Skepper van hemel en aarde en alles wat daarin is, U self, U sit hier, saam ons op die ashoop, en U help ons om vir ons skoon plekkie in U hart te krap. U leer ons uit die hartseer en die pyn, wat dit is om waarlik lief te hê, en U beloof ons 'n paradys na hierdie ashoop. U vertel ons dat geen oog gesien het hoe wonderlik dit daar is nie, geen oor het nog ooit gehoor hoe wonderlik dit is nie, en geen verstand het nog ooit kon raai eers naaste by wat dit is nie. Dit is te wonderlik vir die mense verstand, vir 'n ou stukkie lapop om te kan verbeel of indink. Ons het onsself weggegooi, Here. Ons was in glorie saam met U. En Jesaja sê U dat U ons geken het voordat U ons in die moederskoot gevorm het, want U bestaan buite tyd en ruimte. Ons eie rebelsheid het ons op die ashoop laat beland, maar dit was nie U wie ons hier weggegooi het nie. Anders sou U nie nou saam met ons hier kom sit het nie, saam kom help krap deur die gemors, vir die mooi wat ons tydelik hier kan vind om ons vroliker te maak nie. En as ons sit en huil oor al die seer en al die verstotenheid, dan tel U ietsie moois op en gee dit vir ons. U sit die arms om ons, U tel ons hare, die engele staan in trane. Hulle weet hoe groot U is. Hulle weet, Here,
Hulle weet, want in die hemel is daar ontelbaar duisende engele, wie u dag en nag eer en loof en prys en aanbid. Die aanbidding wat voor u allerhoogste troon plaasvind, sonder ophou, is ondenkbaar vir ons klein, lapop mensverstand. En hier, Here, hier sien die engele hoe u saam elkeen van ons op die ashoop in u grootheid, in liefde en genade sit. U eie onskuldige bloed het ook hier op hierdie ashoop vir ons gevloei. Hulle het die eenmaal vreeslik hier verniel, u geslaan en gespoeg. U was onherkenbaar stukkend en verniel, en toe het hulle u teen 'n houtkruis met spykers vasgeslaan en verder aan u spot. U liggaam was toe hier begrawe, maar na 3 dae het u opgestaan en na die hemel opgevaar, en nou sit u weer hier by elkeen wie vir u lief is, hier op die ashoop, by elkeen wie u aanvaar en in u glo. U klop heeltyd aan die harte van die ander wie u nog steeds aanhou verwerp, en u hou aan daarmee. As daar een is wat verwerping ken, Here, dan is dit u, ons Here. U die grootste, die wonderlikste, u wie u hart vir die stikkende lapoppe gee, u wie die trane van elke stikkende wil afdroog en wegtroos, u weet die tyd is kort en die ashoop amper verby, dan word het omskep in 'n mooi plek vir die wie langer hier moet wees. U maak alles beter vir elkeen wie vir u lief is, en u wag vir die wie u die rug keer om ook vir u lief te word. U weet, hulle besef nog net nie dat u die enigste liefde is wat waarlik is, werklik is, die begin en die einde, die alfa en die omega van alle liefde wat bestaan. Ons het so baie om voor dankbaar te wees. Ons verdien so niks en ons straf moes so oneindig en so groot gewees het, want dis nie iets klein en ligs om die grootste liefde wat ooit kon en sal bestaan die rug te keer nie. Tog versorg u ons. Ons lapopwees is net tydelik en elke een sal weer 'n nuwe liggaam kry. Ons sal saam met u wandel in strate van goud en parels en blink edelgesteentes, daar waar oorvloed van skoonheid en mooiheid is en waar liefde die ganse atmosfeer vervul. Ons het baie om na uit te sien, Here. Paulus sê in Filippense 3 vers 8 dat hy alles as verlies bereken vergeleke met die wonderlikheid van u, ons Here. U vir wie ons liewer alles hier verloor en aflê en dit tel as afval, as gemors, sodat ons net vir u, ons Christus, in steede daarvan kan verkry. Ja, verseker is hierdie net te ashoop, Here, maar ons is dankbaar, want ons het weer 'n kans gekry om terug te keer. In Romeine 8 vers 18 sê Paulus, dit wat ons nou moet deurmaak en swaar kry, is niks, absoluut niks vergeleke met die glorie wat binnekort in ons gemanifesteer sal word. O, dankie Jesus, dat u saam ons op hierdie ashoop bly, dat ons troos en hulp altyd van u afkom, dat u ons probeer gelukkig maak ten spyte van die oordeel wat hierdie ashoop is, want u is geregtig en u kan dit nie nou vir ons hemel op aarde maak nie, want ons ou vuil stukkende lapoppe moet eers binne heel, binne genees, binne gesond word en binne u liefde begin ervaar. Dan sien mens dit nie aan die flenters van die lapop nie, dit skyn so strale uit die lapoppe uit, en al is ons vir nou nog maar net stukkende ou lapoppe, is dit die heerlikheid van Jesus wat binne ons kom woon en ons gereed maak vir die koninkryk van God, die glorie wat wag op elkeen wie u op hierdie ashoop aangeneem en lief gekry het. Elkeen wie kan sien dat Satan hierdie ashoop hier beheer en dat dit sy glorie is, en ook om almal hier te verlei, te laat glo in sy kleinlike tegnologie wat wonderlik lyk, en die wondertekens wat hy hier op die ashoop
op mediese gebied en tegnologiese gebied doen. Selfs dit gaan gou verbygaan as U kom, om die ashoop te herskep. U kom alles regmaak, en Satan en al die ander laphoppe, wie verwonder deur sy leuns en sy prestasies ploeter, deur toenemende gemors, en agteruitgang, liefdeloosheid en hartseer, hulle almal sal verwyder word en weggeneem word, na die vuur wat nooit ophou brand nie. Ons het baie, Here, baie om voor dankbaar te wees. Ons ken niemand, Here, niemand behalwe U, wie ons so lief het nie, dat hy of sy ons hare tel nie. So begaan met elke deel van ons bestaan is nie. Wie so laag uit glorie neer sou daal, om saam met ons op die ashoop hier te vertoef, vir die tyd wat ons hier oor het nie. Dis net U, ons Jesus, wie tot soveel liefde vir ons in staat is, en ons is U oneindig dankbaar. Vergewe ons gekla, vergewe al ons trane van ondankbaarheid, trane van ongelukkigheid. Laat ons huppel oor die skille, die ou koerante en die bottels en die vrot pampoene. Die koning van die heelal is heeltyd saam met ons, en niks nie, ons Here, kan ooit beter wees as dit nie hier op die ashoop nie. Ons bid in die lieflike, soete naam van Hy wie oor alles regeer, Hy wie alles geskaap het, Hy wie die woord in Johannes 1 vers 1 sê, was in die begin en was by God en is God self, Jesus Christus, wie met Moses uit die brandbos gepraat het, die brandbos met die dorings, en die dorings wat later op sy kop gedruk sou word, en wie in Johannes 8 vers 58 vir die Joodse fariseërs gesê het, voor Abraham was, is ek, U wie alleen God is, in U naam bid ons, Jesus Christus, Yeshua, HaMashiach, verlosser van sonde. Amen.